My splinternieuwe boeken is nou beskikbaar. Kweek dit self, grow your own. Kom ek wys vir julle wat is hier binne. Dit handel alles oor die begin van tuinmaak, oor wat die mens nodig het, waar begin die mens, die kompos, die voeding, dan gaan die mens natuurlijk oor na al die groentes toe, die vruchten, die kruie en die neute en die spisserye. Soveel wat in hierdie boek vastgevat is. Koop dit sommer nou, R350 per kopie. Afrikaans en Engels beskikbaar.